Yes, boys and girls. Okay, hierdie is nou Brighton. Ja, Brighton het 'n geskiedenis in ons familie. Ons het my ouma het hier 'n antieke winkel gehad en my oupa het die enigste dubbelverdieping huis in Brighton besit. En so en ja. So maar ek onthou hierdie dorp soos wat hy was. Dis nou soos wat hy lyk. Ja. Was eendag die in Brighton Hotel ook nog nie moeilikheid gehad nie. Maar ja. Soos jy kan sien, is dit eintlik maar nou 'n swart woonbuurt. Hierdie klein dorpies het almal dieselfde lot. Dit lyk maar aaklig as wat ek die plek van onthou. Want dit het nie so gelyk nie. Ja. Anyway, volgende stop is Carolina. Selfde storie daar. Sal daar in die hoofstraat stop of julle videoetjie vat en wys hoe lyk dit. As jy ooit in jou lewe in Brighton was, dis hoe hy nou lyk.